Ja, so kyk maar wat gebeur. Die ambisie is ten minste daar. Action! Aan die kant dink ek is dat natuurlik dat enige eindgebruiker Dit is die doel wat met ons onsself stel as 'n hoër leerinstansie. So I think maybe one main goal is to prepare graduates. Ek dink die tendens is eintlik om te sien We need to fertilize it properly. That's it. And people Dit is belangrik dat ons boodskap van I think the technology over here is already done a lot more irrigation. Ek dink die boodskap moet al sterker deurkom om 'n kultuur van die regte gebruik van water te bevorder. Se mense of se jongetjies kry om in te kom, jy weet, en in te trek is 'n verskriklike moeilike ding op die oomblik om te doen of om reg te kry is om mense op enige vlak te kry. Op die eind van die dag Ja, is maar nou- maatskappye ja, bymekaar. Ja, jy gee my nou sommer die idee dat ek dalk vir volgende jaar 'n pamflet moet maak van loopbaan en besproeiing. Sê net so kort ietsie wat jy vir die kinders kan gee wat kleurvol is, en of hy gaan in die drom beland of een of ander wakker kind gaan dit dalk hou en Sabie se detail wat ons kan sê, ons bied kursusse aan, na skool is hy welkom om van ons kursusse by te woon en ons sal nou nie, ja, mens kan op 'n mooi manier sê ons het maatskappylede, 100 van hulle, waar die potensiële student daar kan kyk of hy kan iewers begin werk. Jy weet, 'n mens kan so iets begin dalk meer bewus maak vir die kinders, behalwe Felix en Olie wat dalk sê, hoor jy, ons is van Sabie en dis Sabie en so, en hulle sê daar is 'n loopbaan in besproeiing en hulle verduidelik dat dit nie net, jy weet, jy hoef nie net 'n ontwerper te wees, jy kan besproeiingsstelsels installeer, jy kan meer doen as net na die grond toe kyk, soos jy genoem het, wat die universiteite doen. En hulle noem ook van Sabie se kursusse, maar ek dink, jy weet, as iemand dalk ietsie in die hand het en hy kan dit huis toe vat, is dit moontlik as 'n siel, want ek sit nou met drie kinders, gelukkig eventually het hulle besluit wat hulle gaan doen, maar daar's baie kinders wat nie weet nie, en dan is dit 'n moontlike opsie. Nee, wel, dis die ding, Rihanna, ek dink so 'n inisiatief sal great wees, jy weet, want ek dink dit is belangrik. Ek vat 'n landbouskool soos Jacobsdal, jy weet, Landboudal in Jacobsdal. Ek meen, daar's 'n klomp skooliere wat daar skool gaan. Hulle is van die omgewing af, jy weet, hulle kom van oral af in die omgewing. En Felix, hulle kom daar en begin hierdie bewusmaking, skep hierdie belangstelling van besproeiing. Hulle kom uit 'n area uit waar besproeiing 'n baie groot rol speel en hulle besef, maar dit is waar ek graag, of hulle kom agter, hierdie is waar ek graag wil wees, maar hoe kom ek daar? Jy weet, 'n maatskappy waar ek nou betrokke is, soos waar ek nou is, jy weet, ons doen leerlingskappe en is bereid om seker goed te doen. Jy weet, en as dit saam met Sabie kan wees, soveel beter. Jy weet, ou begin daai learnerships en jy begin nuwe hout groei, jy weet, van onder af, van die om die hele tyd een maatskappy by 'n ander maatskappy mense te gaan steel en te gaan vat en te gaan poach en te kere gaan. Op die eind van die dag verloor almal, jy weet. Niemand wen nie. Die enigste ou wat wen is die ouetjie wat die salarischeck kry aan die eind van die maand, jy weet, maar die bedryf wen niks nie. So op die eind van die dag moet 'n ou kyk, waar gaan jy met daai belangstelling heen? Jy weet, Felix hulle wat daai ding doen is, uit daai groepie uit moet daar tog by 'n skool een of twee wees wat sê, nee, ek stel belang. Daar is al van die studente wat betrokke geraak het in die bedryf, wat ek van gehoor het van skole. En jy weet, ons het hierdie jaar by 27 skole die kursus aangebied. En so jy kan nou dink, jy weet, klasse is gemiddeld 45, 50 per skool. So dis 'n klomp leerders wat bewus gemaak word van die industrie en besproeiing en jy weet die Handleiding wat ons gee is redelik saamgevat wat jou 'n goeie agtergrond gee oor waaroor besproeiing gaan. Ons gaan nou nie definitief sê die graad 11 leerder gaan nou presies nou weet wat nie. Hy gaan nog steeds maar net die houspyp, dink ek, hou vas, maar daar, jy weet, ek dink dit is regtig 'n saadjie wat geplant word. So ons is nogal trots op die inisiatief wat ons mee begin het. Ek sal trots wees ook daarop. Ek is ook trots daarop. Dis regtig, ek dink is 'n beautiful inisiatief. En ek dink die potensiaal uit daai inisiatief uit is great. Jy weet, ek sal graag van daai potensiaal op 'n manier wil betrokke kry, jy weet, en ek dink vanuit 'n maatskappy oogpunt af, jy weet, wat ook al in Sabie se bestuurskringe bespreek word oor die goed, ek dink dis iets wat, jy weet, wat almal 'n behoefte aan het, is oor die waar kan ons met daai mense wat nou daar uitkom heen gaan? Hoe betrek ons hulle? Hoe kry ons hulle uit? Elke ou het nie die resources, jy weet, om tersiêr te gaan studeer nie, maar as hy met 'n learnership by 'n maatskappy kan begin wat bereid is om hom te betaal vir 'n Sabie introductory kursus en dan 'n volgende kursus en 'n volgende ding. Ja, dit moet 'n potensiaal hê. Ja. Nee, ek glo dit het. Ek stem volkome saam, Riana. Ek dink as jy na hierdie program luister en jy het 'n liefde vir besproeiing of jy wil 'n karier, 'n loopbaan navors of begin in besproeiing, dan is SABI, die Suid-Afrikaanse Besproeiingsinstituut, die regte platform om te begin. Gaan kyk op die webtuiste sabi.co.za, gaan loer daar en daar is baie ouens wat beskikbaar is in die industrie om, soos Gert nou net gesê het, jong ouens die geleentheid te gee om 'n loopbaan in besproeiing te begin. Maar jou belangrikste vertrekpunt is: gaan loer op die Sabie webtuiste en kyk wat daar is waar jy 'n afskop in 'n besproeiingskarrier kan begin.